Matteus 5 vers 12. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemele, want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Verstaan tog, om jou te verbly en te verheug wanneer jy vervolg word vir die koning en sy koninkryk, is jy lank reeds so by die groot loon wat vir jou in die hemel wag. Glo my, ek weet waarvan ek praat uit ondervinding. Jesus het al verskeie kere van 1997 tot nou aan my verskyn. Wanneer jy die lewende, opgestaande, triomferende kampioen oor die dood, die hoof van die Christusliggaam in die orde van alle geskapendheid ontmoet, in sy heerlikheid, wat hy van die Vader ontvang het en hy dit aan jou, sy disipel, wil openbaar. Wel, die skatte van hierdie wêreld en die groot loon in die hemel maak nie saak en het geen waarde vir jou nie. Jou nimmer eindigende, onophoudelike begeerte is om saam Jesus in Christus orde van dinge in die hemel en op aarde in die Vader se wil te bly tot eer van Vader God.